Wil ek net vir ons mense sê dat almal die dinge wat nog gebeur nou, right? Vir jare is daar dieselfde ding wat gebeur met ons mense. Die mense kon net wanneer dit verkiesingtyd is, ons oë moet oopmaak. Ons moet nou realize dat as ons nie ons voting pattern gaan change en hoe ons stem nie, dan gaan niks verander vir ons mense nie. Dis nou net waar julle nou die lyn moet teken en sê, kykie, genoeg is genoeg. Right? Ons het geglo in die wit man, het jou 'n kans gegee, sy het niks gedoen nie. Ons het geglo in die swart man, ons het jou 'n kans gegee, sy het niks gedoen nie. Is tyd dat ons nou in ons self glo. Is tyd dat ons nou ons eie mense 'n kans gee. Van is net ons eie mense wat deur die struggle gaan wat ons deur gaan. Is net ons mense wat hierdeur gaan, so is net ons mense wat weet wat, is net ons mense wat dit voel. So is net ons mense wat die pyn kan deel, wat weet wat dit is. So is belangrik vir ons dat ons nou ons self 'n kans gee. Niemand wil na ons kyk nie. Ons moet na ons self kyk. En as ons dit nie gaan doen nie, dieselfde dinge wat nou gebeur, gaan gebeur met hulle. En dit gaan miskien nog worser is vir hulle as wat dit nou is. So ons moet dink daaroor, ons voting pattern moet change. Ek is hier om vir julle te sê, vote NCC nie, but NCC is die enigste solution vir ons mense. It's the only, it's really, really the only way out for our people. There is no other party that care about us. Daar is nie 'n ander party wat hier in gaan kom nie. As dit die verkiesingstyd is nie. Daar is nie mense soos die hier van Saron nie, wat in gaan kom soos die oom, wat sy generator bring, wat sy generator bring nie. Huh? As hoop. Is die wapen weg. Ek kan nou man. Ek kan nou maar net in closing vir ons aanspreek aan wat Uncle Norman se observation is en miskien net die way forward is vir ons mense. Dankie. Ek wil vir die viewers aanmoedig. Laat trend die video. Kom ons expose die corruption en die marginalization wat die DA administration van Drakenstein besig is om uit te voer op ons bruinmense. Kom ons expose dit. 11 families, 5 generasies en die as ons mense moet lewe deur daai savior van 'n leader hierso. Deur daai savior van 'n leader. Water and sanitation leer die constitution vir ons. Die tweede chapter of die tweede section van dit sê is 'n basic human right. Wat is die burgemeester se naam? Hannes Smit. So meneer Hannes Smit. Neem kennis asseblief. Daar gaan onmiddellik 'n skrywe uitgesit word na die South African Human Rights Commission, geteken deur 11, al 11 families, waarop daar demand word dat Drakenstein munisipaliteit tesame met die eienaar van die plaas accountable gehou moet word dat jong meisies wat hulle periods het nie water kan hê om vir hulle self skoon te maak nie. Dat babetjies nie water het om vir hulle mammies om hulle melk vir hulle te laat maak nie. Dankie. Ja. Eendag, toe ons in die hostel, toe vertel die vrou van die plaas, joh. Daar. Die leiding se tyd is iets af. Ik zei aan het gezegd, naast Die van jou. Hier voor. Sis. What's up, Baram? Saron toe.